Jou daaglikse CLF inspirasie. God roep ook vir jou. Maar die Here het my agter die kleinvee weggevat en hy het vir my gesê: "Gaan tree as profeet op teen my volk Israel." Amos 7 vers 15. Amos was 'n veeboer. Hy het sy skape opgepas en daarmee 'n lewe gemaak. God het hom ook geroep om die mense te waarsku, want hulle het verkeerde dinge gedoen. Arme mense is uitgebuit en onderdruk. Dit was teen God se wil en daarom het God vir hom as eenvoudige boer gekies om sy boodskap te gaan verkondig. Soos God vir Amos geroep het vir sy werk op aarde, so wil God ook vir my en jou gebruik. Dit maak nie saak watter werk ons doen nie. God wil ons gebruik. Die Here sal vir ons krag en wysheid gee. Ons moet net gewillig wees. God roep ons almal om vir hom te werk. Dit is 'n voorreg en ons kan dit doen net daar waar ons is. Kom ons bid saam. Maak my gewillig, Here, om vir U te werk. Dankie dat U my wil gebruik. Amen.